Goeiemôre. Dit is vanoggend Maandag, die 31ste Maart. Mag die hele Here met julle wees. Kom ons bid saam. Here, help ons om altyd eerlik te wees en eerlik op te tree. Here, die wêreld is vol versoekings. Here, help ons om dit teen te staan en dat ons altyd ons vertroue in U sal plaas. Amen. Nou ek gaan vir ons lees uit Spreuke 19 vers 1 en ook vers 4. Liewer arm wees en opreg lewe as 'n leienaar en boonop 'n dwaas. Rykdom vergader baie vriende. 'n Arm mens word van sy enigste vriend vervreem. Nou die boek Spreuke kontrasteer dikwels uiterlike sukses met innerlike integriteit. In Spreuke 19 vers 1 sien ons dit baie duidelik. Dis beter om arm te wees, maar reg te leef, as om ryk te wees, maar dit te bou op 'n leuen. Marcus Jooste, die voormalige hoof van Steinhoff, was een van Suid-Afrika se mees bewonderde sakemanne, totdat die waarheid uitgekom het. Miljoene, of sal ek eerder sê miljarde rande is verloor. En gewone mense se pensioene het soos mis voor die son verdwyn. En Jooste se naam het 'n simbool geword van misleiding en gierigheid. Hy het met mooi praatjies en slim finansiële manoeuvres 'n beeld van sukses geskep, maar dit was gebou op bedrog. Die skrif herinner ons daaraan, karakter is belangriker as status. 'n Onberispelike lewe, al beteken dit jy het min, is in God se oë veel meer werd as 'n lewe van bedrog en dwaasheid. Al het jy vir 'n tyd lank alles. Eerlikheid en integriteit mag dalk nie 'n wêreldse beloning bring nie, maar dit bring vir jou rus vir jou siel en eer voor God en blywende betekenis. Kies eerder die smal pad van waarheid as die breë pad van vinnige wins. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle almal wees. Totsiens.